Vrienden, met die nieuwe inperking maatreels wat afgeskuif het na vlak 1 toe, gee dit ook nieuwe moontlikhede vir ons om by mekaar te kom. Ons het reeds in die foyer begin by mekaar kom, soos julle weet, by Vredelus en Familiekerk en regtig goeie geestvervulde bijeenkomste beleef. Dit raak echter nou vir ons moontlik om terug te skuif in die auditorium. Ons gaan met een diens begin en wat 9:30 in die ochtend gaan wees, al die nodige veiligheidsmaatreëls sal daar wees, ons weet die pandemie is nog nie verby nie, jy moet asseblief jou masker saambring, anders sal jy nie toegang kry nie. Dit gaan ook inhoud dat ons dan weer die diens gaan stroom of stream uit die auditorium uit, en wat het net weer een lekker levendige gevoel gaan gee. Al ons ander jeugaktiwiteite is reeds aan die gang, vleg, Vrydag aande, hele klompie kinders wat by mekaar kom, Sondag Mara, en dan ons kinderkerk, en ook die oppasdiens en kleuterkerk. So neem asseblief kennis daarvan dat ons 9:30 gaan begin, slechts een diens om 9:30, en dis ook die tyd waar die diens gaan stream. So ons is opgewonde daaroor, die restaurant gaan nog nie oop wees nie. Ons gaan wel soos heiliglik filterkoffie bedien, wat jy net jou R5 neersit en dan jou koffie kan kry, maar verder gaan ons, glo ek, in diepte voor die aangesig van God as sy kinders wees. Ons gaan fellowship deur ook vir God net saam in ons lewens te ervaar. So baie dankie dat ons op jou getrouheid staat gemaakt het in hierdie tyd, byna 6 maande, waar ons nie kon by mekaar kom, en ons sien uit na ook die volgende fase, wat vir ons as gemeente voorlê. Ja, en onthou, ons begin vanaf die eerste Sondag in Oktober, sien jou daar.